klaar is met matriek, het my ouers daar weggetrek en ek is toe na skool. Dis 'n deel van my lewe wat ek nie altyd so graag bespreek nie, maar anyway. Ek is toe seekruis toe en dis ook 'n interessante storie want ek het eintlik planne gehad om 'n stripper te word wat nie uitgewerk het nie. Oh wow. So seriously of ek het gimnastiek gedoen vir 12 jaar. En hier teen standaard 8, 9, toe dink ek, dit was die grootste fout van my lewe, toe ek in graad 1 moes kies tussen gimnastiek en ballet, het ek gimnastiek gekies, nou wat ek eindelijk ballet gedoen het. Toe dink ek, ek kan na skool ballet doen, en dit befonds deur in die nacht te strip. Ja. Maar ek was die meest naïewe kind, as ek het nie besef, strippers werk, tegnies in die seksindustrie, dis my eindelijk, dis op deel van een groter projekje daai. Dan betaal jy jou balletklas. dit was die extent van my plan. So, toe kom sekerheid deur ons dorp, en ek het nie eers sien toe gegaan nie, ek het glad nie gaan kyk of sy nie, my broer was so paar keer daar, wat het ons dominee by my ma opgedaag, en gesê, hy weet, ek wil nou nie universiteit toe gaan nie, ek is nou baie dwars hier oor, so, wil ek nie nou maar op dit gaan probeer nie, en toe stuur my ma hulle my vir die audities, ek sê, dans, dis dans, en ek hoef nie te strik nie, dit klink cool. Ja, jy ma is Prize B. So, toe is ek seekruis toe, en ek was vir 'n jaar op die toerspan, en die volgende jaar het ek daar begin werk, ek het decor en props gebou vir hulle, en die kleuter ministry self gerun op 'n manier, yes. Klein toneeltjies geskryf, ek het drama afgerig, sulke goed gedoen, terwyl ek toe my drama lisensiaat begin doen het, en toe ek so amperkies klaas met my drama lisensiaat, toe is ek universiteit toe, tikkies toe om kunst te gaan studeer, terwyl ek in my tweede jaar was, het ek my lisensiaat klaargemaak, en toe voel ek self, nou is ek nie meer besig genoeg nie, toe ek nog 'n BA graad begin doen, dieselfde tyd, so het ek na 4 jaar 'n BA graad in kuns gekry en nog een in tale met drama en filmkunde as die ander hoofvak. En wat het toe gebeur? Toe trek ek oor see, toe sak ek Nieu-Seeland toe vir 1.5 jaar en toe vandaar vir Australië toe vir 6 maande. In Australië kon ek nie, in Nieu-Seeland het ek vir 'n radio netwerk gewerk as 'n kopieskrywer. In Australië het ek nie gewerk nie. Ek het in die biblioteek gesit vir 6 maande basies. En toe besluit ek wil inskryf om 'n meestersgraad te doen in kreatiewe skryfkuns. En as ek inkom, sal ek terugkom Suid-Afrika toe. En toe dink ek, ek het daai jaar soos in November gehoor, ek is gekeer. En toe kom ek die Januarie terug en val in by Stellenbosch met daai meestersgraad. En toe het ek heel tyd gewerk terwyl ek dit gedoen het. Dis 'n 2 jaar graad, dit het my net 6 jaar gevat. Ek het deur hom gepower. That's it. Maar ek het daarom altyd gewerk ook, so ek het dit self deeltyds gedoen. Ek was by Litnet as 'n ek het begin as self 'n junior coder, amper net self goedjies gelaai en bietjie basiese HTML gedoen. En my pad so bietjie daar opgewerk tot ek later 'n inhoudsbestuurder was by Litnet en die redakteur van hulle kreatiewe skryfwerk afdeling. En toe ek van Litnet af na 'n tydskrif toe, my tyd, dit was Rapport se tydskrif op Sondag. En toe daai tydskrif verdwyn, dis op 'n stadium met hulle dit net discontinue. Toe het ek by Visie begin werk, die decor en soos argitektuur en ontwerp tydskrif. En van Visie af het die plek waar ek op die oomblik werk gebel en gevra, sal ek Johannesburg te trek om 'n TV-program se inhoud te kom vervaardig. En toe doen ek dit. Ek weet nou nog nie hoekom nie, want ek het baie lekker gewoon in Kaapstad. Yes. Maar ek is nou baie gelukkig in Johannesburg en ek doen maar so allerhande goedjies in TV, ja. Dis crazy, jy het soos hierdie hele, dit voel vir my, ek is so ver achter in die lewe, ek is ja, jy het die hele lewe gehad. Ek is 87 jaar oud, jy weet nie, baby. Dis insane though, dit is amazing, soos hoe jy was soos al ooral, jy het so baie goed al gedoen en... Ja, ek het 'n kort attention span, ek kan nie goedjies vir lank doen nie, so ek sê vir 3 jaar happy met een ding, en dan is dit nou tyd vir die volgende ding. So maar help dit jou in die lewe? Is dit soos, that's how you do it? Like ek weet nie of dit my help nie. Ek dink, natuurlik, ons allemaal dink ons altyd die dingetjie wat ons doen, is die ding wat ons achterhou in die lewe. Maar ek dink op hierdie ouderdom nou van 87, soos ek nou het ek besef, soos die maniere waarop jy jouself met ander mense vergelyk, en wat hulle in jou kop bereik, en
dis regtig sinneloos. Mm. So die maniere waarop ek agter gevoel het, voel nou vir my soos, daai is die goed wat ek actually reg gedoen het. Dankie Vader, ek het nie getrou in my 20s nie. Ek is baie dankbaar, ek het nie nou 'n kind nie. Ek weet, dis vir party mense baie betekenisvol en dit is wat hulle moes doen. Maar party keer op daai ouderdom het ek net gevoel, hoekom doen ek nie die goed nie? Wat doen ek verkeerd? Maar nou voel ek net al die regte dinge het gebeur en ek is tevrede met die keuses wat ek gemaak het. En ja, ek dink ek het 'n paar bullets gedodge. Ja, dis crazy, maar hoe